Reg, vandag se speletjie se naam is Reis na 100. So wat ons gaan doen is die een aan die linkerkant gaan gooi en dan neerskryf, né? En dan gooi jy weer jou dobbelsteentjie en dan skryf jy jou getal neer. En dan gooi jy weer jou dobbelsteentjie, skryf getal neer en dan tel jy op. Hoeveel gee jy die twee getalle vir jou saam en tot jy by 100 kom. Ok, reg is jy reg. Reg, begin. Eers gooi. Jou beurt. Skryf neer. Klein skryf, né? Reg. Wag, eers laat ek eers klaar skryf, né? Skryf twee onderaan. Reg, trek nou streepie. Nou tel julle allemaal op. Hoeveel is 3 plus 3 plus 2? 10. Is dit 10 nie? Tel weer. Ach. Hoeveel is 6 plus 2? Ach. Nee, nee, wat ek ek onderstel is. 3? Ja, skryf het neer. Wat ek onderstel is. Reg, prachtig, jou beurt. Reg, tel het nou saam. Jou beurt. Wat is die antwoord? Trek een lijn. Reg, jou beurt. Reg, wat is trek een lijn? Wat is die antwoord? 9 plus 6. 15. Prachtig. Leg, tel het op. Lijntje. Tel het op. Jou ene is 5. Sê 5. Sê 5. Plus 2. Is hoeveel? 7. Ja. En jou tiener? Reg, mooi. Jou beurt, ons amper daar. Wow, nou gaan ons sien. Yay! 8 en 2 is 10. So jy skryf die 0. Dan skryf die 10 daar by die 9. Hierso. Mag dit klein eenetje daar. Reg, die 10. Reg. Hoeveel tiener? 19. 9 tiener plus nog 1 10 gee vir my. 9 tiener. Plus nog 1 10 gee vir my. 10. 10. 10 tiene. So skryf daar 10. Reg. 10. Ja. En daar is hy by 100. So het eerste by 100 gekom. Hy het eerste by 100 gekom. Geef hom 'n hande klap. Dankie.